Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 114 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Ons begin nou with episode 114, hoofstuk 5, die gedekte tafel, Surah 5 Al-Ma'idah. Afdeling 12 van hoofstuk 5. 'n Waarskuwing aangaande die sonde van vergange volkere. O julle gelowiges, moenie onwettig maak die goeie dinge wat Allah julle veroorloof nie en oorskry die perke nie. Voorwaar, Allah het hulle wat die perke oorskry nie lief nie. En eet van die geoorloofde en goeie dinge waarmee Allah julle voorsien het, en wees bewus van Allah in wie julle glo. Allah sal julle nie verantwoordelik hou vir jul ydele ede nie, maar wel vir ede wat julle in alle erns aflê. Die boetedoening daarvoor is die gee van voedsel aan 10 arm mense, met dieselfde soort voedsel waarmee julle jul huisgesinne voed, of om hulle te kleed, of die bevryding van 'n nek. Wat is die bevryding van 'n nek? 'n Slaaf. Die bevryding van 'n nek, 'n slaaf. Maar wie dit nie kan doen nie, sal 3 dae lank moet vas. Dit is die straf vir julle ede wanneer julle sweer, en waak oor julle ede. So verduidelik Allah sy tekens aan julle, sodat julle dankbaar kan wees. O julle gelowiges, dwelms en sterk drank en dubbelery en die bring van afferande aan opgerigte klippe en die verdeling deur pyle om geluk of beslissings te soek, is niks anders as onreinheid nie, die werk van die duiwel. Vermy dit daarom, sodat julle voorspoedig kan wees. Voorwaar, die duiwel begeer om deur middel van dwelms en sterk drank en dubbelery, vyandskap en nyd onder julle te saai, en om jul gedagtes van Allah en die gebed af te hou. Sal julle dan nie daarvan afsien nie? En gehoorsaam Allah en die boodskapper, en waak teen dwelms en dubbelery, en wees bewus van Allah. Maar as julle jul daarvan afwend, weet dan dat die plig van die boodskapper slegs is om die boodskap te verkondig. Hulle wat glo en goeie dade doen, sal sonder blaam wees vir wat hulle eet, as hulle maar net hulle plig nakom en goeie dade doen, en nogmaals hulle plig nakom en glo, en selfs nogmaals hulle plig nakom en goed doen aan hulle naaste. En Allah het hulle lief wat goeie werke doen. Allah lief hulle wat goeie werke doen. Reg, goeie werke. Join me in the next episode, which is episode number 115 of the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Please get your free copy today. Do not delay, and please share it with others. If you do not need a copy, please get a free copy and give it out to other people as well. Please contact the IDM 031-304-6883, IPCI 031-306-0026 or 27, or the MJC 021-684-4606. Muhammad's Hardware 012-374-6102, and that's where I obtained my free copy from Jones Yunus Musadara from Musa's Insurance Brokers, who got it from Muhammad's Hardware, who then brought it unto me. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them abundantly in this world and in the next world. Please remember to subscribe and to follow. Ameen Ya Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.